En dit is altyd vir my lekker om in 'n reeks soos hierdie te wees, want as ons breek van die reekse waarmee ons besig is, dan is dit regtig waar vir ons lekker om ook te kan preek oor dit wat die Here deur die Heilige Gees ook op ons harte plaas. En vriende, ek weet verlede week of 2 weke gelede het Dominee Johan met ons gesels oor moedeloosheid. En hy het gesels en gesê hoe weer om op te staan as jy moedeloos voel. En verlede week het Dominee Chris met ons gesels weer oor ons is meer as oorwinnaars. En vriende, ek wil graag hierdie week aanheg by daardie 2 boodskappe. Want sien, op hierdie huidige oomblik kan vanoggend se boodskap dalk net vir jou wees. Want jy sit vanoggend dalk hierso en ek weet nie hoe jy voel nie. Ek sê dit altyd, maar dit is regtig waar moeilik vir ons om net te raai hoe jy voel as jy hier sit. Dalk voel jy vanoggend jy's moeg. Dalk voel jy jy's afgemat. Dankie Johan. Thanks Johan. Kan ons net vir Johan dankie sê? Dankie Johan. Ons waardeer dit wel. Dalk voel jy afgemat. Dalk voel jy op hierdie huidige oomblik asof jy net deur die emotions gaan en jy's heel moontlik net op autopilot. Maar vriende, in die lyn van ons werk en bediening, maar ook in my ander werk, is ons heeltyd besig om met mense te praat. Ons is regtig sensitief vir dit wat ook hier in ons gemeente aangaan. En terwyl ek so gesels met julle week in en week uit, besef ek baie dat baie van ons op hierdie oomblik sit heel moontlik met gedagtes wat soos 'n oorlogsone lyk. Jy sien nog soveel besluite wat ons heiliglik moet maak en dalk sit jy vandag hierso en jy is besig om te wonder en te sukkel met vrees teenoor geloof. Jy sukkel dalk met die volgende gedagte. Weet jy wat, Here, ek moet op God vertrou. Ek weet dit, maar ek wil ook baie graag in beheer wees. Dis iets waarmee 'n party van ons moontlik sukkel om daardie beheer in ons lewens oor te gee aan die Here Jesus. En dan is daar baie van ons wat weet wat vandag het ek die geestelike selfvertroue om in die roeping van die Here Jesus vir my lewe in te stap. En dan begin ek dink aan daardie gedagte en dan is daar hierdie oorweldige en verlammende onsekerheid wat oor my kom. En dan terwyl ek daar is, dan verhoed daardie onsekerheid my om 'n volle oorgawe aan die Here te maak en dan ook vir hom te lewe. En vriende, dis waar ek vandag net vinnig voordat ons begin, wil stil staan. Ek wil stil staan en vinnig net 'n voorraadopname maak in ons elkeen se lewe. En dis altyd lekker om die woord te kan bring, want soos wat jy tyd in die woord spandeer, dan praat die Here met my ook. Dis nie net 'n ek en jy ding nie, dis ons hier vanoggend. En Craig Rochelle het ek al voorheen vir julle gesê, sê hierdie pragtige goed. Hy sê, what you worry about the most often reveals where you trust God the least. En partykeer moet dit net insink, want partykeer mis ons goed in die oggende. En ek wil dit weer lees. What you worry about the most is often where you trust God the least. So terwyl jy daar sit, wees eerlik met jouself. Wees eerlik met jouself en ek wil net 'n vinnige gedagtes of 'n denke opname met jou doen. En jy sien, dis baie maklik. Daar's 2 uiterste. En die eerste kategorie wat ons nou gaan kyk vandag en die enigste een is die ingesteldheid oor jou gedagtes. Daar's 'n baie maklike skematiese uitdrukking hier op die bord en jy sal sien hier by bekommerd. Is jou gedagtes gekenmerk aan hierdie kant? Gekommerd. Dis 'n nuwe woord. If you don't know, go look it up in Kenneth's dictionary. Maar hier aan bekommerd, is jy angstig? Is jou gedagtes gevoel deur vrees, paniek? Of is jy aan hierdie kant, hier waar jou gedagtes meer vreedsaam is? Jy voel dat elke gedagte wat jy het, vol van vrede is. Vreedsaamheid. Peaceful. Kom, ek breek dit nog 'n bietjie af vir julle. Gaga. Bekommerd. As jy bekommerd is, en dink aan jouself. As jy hier val, dan word jy in die oggend wakker en jou gedagtes neig na vrees toe. Jy begin klaar bekommer oor wat kan verkeerd gaan. Dit het nog nie verkeerd gegaan nie, maar jy bekommer jouself oor wat kan verkeerd gaan. Jy bekommer jouself oor jou gesondheid, oor die ekonomie, oor die wêreld wat so moeilike en verskriklike plek is. Jy bekommer jouself oor die kinders. Goed wat jy nie altyd in beheer van is nie. Of jy's dalk aan die ander kant. Of werp jy in jou moeilike tye, selfs as jy in die vuur is, soos ons in daardie liedjie nou gesing het,
As jy nie vier is, in die moeilike omstandighede is, is jy op 'n plek waar jy nog steeds jou gedagtes en jou bekommernisse op die Here kan werp. Ervaar jy vrede wat bo menslike gedenke kan gaan om te verstaan dat daar 'n vrede in die Here is wat ons nie kan verduidelik nie. Is jy vanoggend bewus terwyl jy hierso sit van die Here se teenwoordigheid in jou lewe, oor sy goedheid en oor sy Gees wat jou bystaan? En dis die vraag wat jy vanoggend vir jouself moet vra terwyl jy daar sit. En ek het nie tyd om al hierdie kategorieë kan deur te gaan en jy kan dit kry. Die tweede kategorie gaan oor jou ingesteldheid teenoor mense en die derde een kan ons nog verder gaan en kyk na hoe lyk jou ingesteldheid teenoor die wêreld. Maar vriende, Johan sê dit baie vir ons. Hy sê vir ons baie junk in and ons kan dit weer probeer, junk in, junk out, né? So dit wat ek in my gedagtes voer, moet ons voor oppas dat dit nie ons lewe begin regeer en ons lewe in daardie rigting begin bestuur nie. So vriende, as ons kyk na die skrif, die woord van God, en natuurlik saam met dit wat hy ons gee soos neurowetenskap, dan besef ons as ons na al daardie studies kyk, veral in die woord van God, dat ons besef dat baie van hierdie gedagtes wat ons het, baie van die stryde waarmee ek en jy sukkel, word gewen en verloor in ons kop. Dis 'n preek vir 'n ander tyd weer, né? Daardie gedagtes. Maar vriende, ek het vanoggend vir jou goeie nuus. Ek het vir jou goeie nuus. Wie's reg vir goeie nuus? Amen. As jy reg vir goeie nuus is, dan sal jy weet, vriende, die goeie nuus is dat God se woord kragtig is. Amen. God se woord is kragtig, vriende. Dis nie net daar om jou te help nie, maar is daar om jou verstand en jou gedagtes te transformeer en te vernuwe. En dit deur die waarheid. En vriende, ek en jy weet soos wat ons vanoggend hierso sit, die waarheid is wat? Die waarheid is die woord van God en jy weet wat ek volgende gaan doen. So staan op, gryp die woord, gryp jou Bybel. Kom ons staan op en dan verklaar ons die volgende saam. Ons doen dit elke Sondag. Dis vir ons belangrik. So sê saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. En ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek en met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Vriende, terwyl julle sit, as daar nou regtig een persoon was, as daar nou regtig een persoon in die Bybel was, wat kon kla en negatiewe gedagtes gehad het oor die situasie waarin hy geplaas was, kon dit Daniël wees. So terwyl jy in jou Bybel blaai na Daniël 6 vers 1 tot 28 en nou kyk jy 6:1 tot 28, ja, ons gaan die hele hoofstuk lees. Reg? Wat baie keer is dit belangrik. Ek kon vir die boodskap ook gestuur het, maar baie keer het ons nie die tyd om dit te doen nie. So ons gaan dit vandag kyk. Maar terwyl jy blaai in jou Bybel, wil ek graag ook vir die mense wat vanoggend aanlyn ingeskakel is, so elkeen van julle ook baie welkom heet by ons erediens. Dit is altyd vir ons lekker ook om die Here se woord met julle te kan deel. En vriende, ek het al voorheen genoem, as jy by die huis is en jy die YouVersion app, en terwyl jy hier ook sit, vriende, is dit vir jou baie maklik om na die YouVersion app te gaan. Heel onder, ek weet, is baie klein op die huidige oomblik, sal jy sien, net hierso is daar More, jy klik op More, en dan sal jy sien, Events sit hierso, en as jy op Events klik, sal jy sien, Tygerberg Gesinskerk, kom op. En daar sal jy die hele raamwerk kry. Al die teksverse, jy kan notas maak, vir my is dit baie makliker, want ek kom altyd van die verhoog af, so dit is vir my maklik, en ek het my Bybel val, ek weet nie of jy al jou Bybel opgetel het, maar die papiertjies val. So net vir my is dit baie maklik om dit so te doen, maar dit is lekker om iets in die hand te wees. So kom ons lees saam, vriende. Ons gaan daardeur hardloop, ek wil net gou vinnig 'n slukkie water vat, so verskoon my nou. Ja, ek hoor. Dankie Jakob. Vriende, Daniël 6 vers 1 tot 28 sê, Darius die Medeer het die koningskap oorgeneem toe hy 62 jaar oud was. Hy het besluit om 120 goewerneurs-generaal aan te stel om oor sy hele koninkryk te regeer. Oor hulle was daar 3 ministers van wie Daniël een was en aan wie die goewerneurs-generaal verantwoordelik was sodat die koning se belange behoorlik behartig kon word. Hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en die goewerneurs-generaal dat die koning van plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Die ministers en die goewerneurs-generaal het toe iets teen Daniël probeer kry oor die manier waarop hy die administrasie behartig het, maar hulle kon nie,
Hulle kon ook geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid skuldig nie. Ons gaan verder het sê, hulle sê toe vir mekaar, ons sal niks in hierdie Daniël kry nie, behalwe as ons iets kan kry in verband met sy godsdiens. Die ministers en goewerneurs-generaal storm toe by die koning in en sê vir hom, mag die koning baie lank lewe. Al die ministers en die goewerneurs-generaal, raadgevers en administrateurs het met mekaar ooreengekom dat daar 'n koninklike dekreet uitgevaardig moet word. Die dekreet moet baie streng bepaal dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens, behalwe vir u, u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Ons ken almal die storie. Stel dan nou so 'n dekreet op en vaardig die skriftelik uit sodat dit nie verander kan word nie. Dit moet onherroepelik wees, 'n wet van Medeërs en Perse. Koning Darius het toe so 'n dekreet uitgevaardig. Toe Daniël hoor dat die dekreet uitgevaardig is, het hy na sy huis toe gegaan, sy dakkamer se venster, het na Jerusalem se kant toe gekyk en soos sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en om te prys, dan bid en te dank. Daniël se vyande het in sy huis ingestorm en hom daar gekry waar hy sy God aanbid en hom om genade gesmeek. Toe gaan hulle na die koning toe en hou die koninklike dekreet aan hom voor. Jy het tog mos 'n dekreet uitgevaardig dat enige iemand wat gedurende 30 dae enige god of mens aanbid, behalwe vir u, u majesteit, in 'n leeukuil gegooi moet word. Die koning het geantwoord ja en dit staan vas. Dis onherroepelike wet. 'n Wet van Medeërs en die Perse. Toe sê hulle vir die koning, maar Daniël, een van die Joodse ballinge, steur hom nie aan die bevel nie, en aan die dekreet wat hy uitgevaardig het nie, majesteit, hy bid nog 3 maal per dag aan sy God. Toe die koning dit hoor, het hy baie sleg gevoel. Hy het 'n plan probeer maak om Daniël te red, en toe die son ondergaan, het hy nog steeds geprobeer. Toe storm Daniël se vyande weer by die koning en sê vir hom, u majesteit besef seker dat volgens die reg van die Medeërs en Perse geen dekreet of wet wat deur die koning uitgevaardig is, verander mag word nie. Die koning moes toe die bevel gee en Daniël se gebring na in die leeukuil gegooi. Die koning het vir Daniël gesê, mag jou God wat jy met soveel volharding dien, jou red. Daar is 'n klip gebring, op die opening van die leeukuil gesit. Die koning het die opening verseël met sy seelring en met die van sy hoofamptenare sodat daar niks aan Daniël se lot verander sou kon word nie. Die koning is na sy paleis toe en hy het 'n slapelose nag deurgebring. Hy het niks geëet nie en hy het niks gedoen om die tyd te probeer verdryf nie. Die volgende môre vroeg, toe dit al lig was, het hy opgestaan en hy is haastig na die leeukuil toe. Toe hy naby die leeukuil kom, het hy angstig na Daniël geroep en vir hom gevra, Daniël, dienaar van die lewende God, was jou God wat jy met soveel volharding dien, in staat om jou van die leeu te red? Toe antwoord Daniël, mag die koning baie lank lewe. My God het sy engel gestuur om die bekke van die leeu toe te sluit, sodat hulle my niks kon aandoen nie, want hy het bevind dat ek nie teen hom oortree het nie. Ook teenoor u het ek niks verkeerds gedoen, u majesteit. Die koning was baie bly en het beveel dat Daniël uit die leeukuil gehaal moes word. Toe Daniël uit die leeukuil gehaal is, was daar geen letsel aan hom nie. Trou het. En op bevel van die koning is die mense van Daniël wat vir Daniël verklaar het, gebring in die leeukuil gegooi, saam met hulle kinders en hulle vrouens. Hulle het nog nie in die leeukuil grond gevat nie, of die leeu was op hulle en het hulle verskeer. Koning Darius het toe aan al die volke, nasies en taalgroepe wat oor die hele wêreld gewoon het, 'n skrywe gerig: voorspoed, ek gee hiermee opdrag dat in my hele koninkryk die God van Daniël gevrees en geëer moet word. Hy is die lewende God. Hy bestaan vir ewig. Sy koninkryk sal nie vernietig word nie. Sy heerskappy sal nooit eindig nie. Hy red en bevry. Hy doen tekens en wonders in die hemel en op aarde. Hy het Daniël uit die klauwe van die leeu gered. Nou kan jy asemhaal. Vriende, voordat ons gou gaan kyk na die lesse wat ons hier uit hierdie storie kan leer, en ek wil graag met 'n ander, kom ons noem dit maar hoek vanoggend kom, want ons ken hierdie storie, dis al vasgebrand in ons harte. Maar wat jy moet verstaan van Daniël, waar ons in hierdie stuk in hoofstuk 6 kom is hy is nie meer 'n baie jong man nie. Jy sien, Daniël is, en baie bybelkundiges, kom ons noem het, meeste van hulle, is van die mene dat Daniël so tussen 15 en 18 jaar oud was, toe hy as 'n gevangene na Babylonie of Babel toegebring is. Maar hier, in hoofstuk 6 waar ons hom nou kry, het hy al onder verskeie konings, onder verskeie administraties, en natuurlik in verskillende poste, oor 70 jaar al gedien.
So hier waar ons vir Daniël ontmoet in die leeukuil, is hy omtrent so 85 jaar oud. Maar die skrif sê nog steeds vir ons, toch wil die Here hom gebruik. In vers 4, hierdie Daniël het deur sy buitengewone bekwaamheid so uitgeblink bo die ander ministers en goewerneurs-generaal, dat die koning van die plan was om hom oor die hele koninkryk aan te stel. God wou nog steeds vir Daniël gebruik. Dominee Chris, legendes, daar is het, nee, is nog 'n boodskapie. 85, God kan jou gebruik. Ek wag vir die uitnodiging, gou van kos, nee. Vriende, die 53 vertaling sê dit ook, toe het hierdie Daniël bo die ministers en landgenote uitgemunt. Prachtig. Omdat 'n voortreffelike gees in hom was. Daniël, vriende, was 'n man van inborsting. Man van inborsting, hy was vir baie mense die maatstaf van konstante geloof. Maar hoe hartseer is dit, vriende? Hoe hartseer is dit nie, dat terwyl ons hierdie boodskappe lees, oor die afgelope maand is daar nog twee leiers van massiewe kerke, megakerke, 150.000 mense tussen hulle, wat se leiers weer moes bedank, omdat hulle nie 'n konstante geloof soos Daniël kon toepas en kon byhou nie. Vriende, onthou wat ons net al gesê het. Ons het net al gesê, junk in and junk out. En junk in and junk out beteken in elke facet van my en jou lewe. Nie net wanneer mense kyk nie. Of dit nou met jou geld is, jou geloof is, jou verhoudings, jou werk, jou huwelik. Dit maak altyd saak. En wat die goewerneurs hierbou kom doen, wat ons gelees het in versie 5 was, hulle wou kom krap. Hulle wou kom kyk wat hulle kon fout vind by Daniël. Ons lees in vers 5, hulle kon ook geen onreëlmatigheid vind nie, want Daniël was betroubaar en was aan geen nalatigheid of onreëlmatigheid skuldig nie. So toe hulle niks daar kon vind nie, wat doen hulle? Hulle kom val sy geloof aan. En vriende, my en jou geloof gaan ook aangeval word. Mense daar buite gaan na my en jou kyk as die kerk en die liggaam van Christus en hulle gaan my en jou veroordeel oor dit wat ons sê en dit wat ons doen. En daarvan moet jy bewus wees, vriende. Maar ek wil ook vanoggend dan, terwyl ons hier is, vir jou kom bemoedig uit Daniël se storie en uit die woord van God, dat ek weet nie vanoggend waar jou leeukuil is nie. Ek weet nie waarmee jy vanoggend sukkel nie, soos ek met hierdie kopstuk vanoggend. Maar wat ek wel weet, vriende, is, daar is krag in 'n konstante geloof. Daar is krag in 'n konstante geloof. En dis waar ons gaan begin volgende, vriende, daar is 'n raamwerk vir jou, ek hoop jy het jou pen by jou, en byderhand, so skryf saam met my die eerste punt van 'n konstante geloof. 'N konstante geloof sal getoets word. Dis die eerste les wat ons uit Daniël se storie kan leer, is dat 'n konstante geloof sal getoets word. Ek gee net die oomblik dat jy kan skryf. Vriende, ons lees in die Nuwe Testament waar Paulus 2 Timoteus 3 vers 12 aan die einde van die brief vir Timoteus sê, almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, as jy toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. In hierdie versie, vriende, is baie, baie waar. As jy jou lewe leef met 'n volle oorgawe aan die Here Jesus, dan gaan jy moeilikheid in die gesig staar. Jy gaan een of ander tyd teenspoed se paaie met jouself kruis. En jy gaan teenstand van mense en van die wêreld ervaar. Kyk na al ons kerkvaders, kyk na almal, kyk na Paulus. Hoeveel keer was Paulus geslaan? 3 keer, 40 houe minus 1. Hy moes kaal buite slaap. Hy's in die tronk gesit. Hy's gestenig. Petrus se geloof is getoets. Daniël se eie vriende, Sedrag, Mesag en Abegnego, se geloof is getoets. Want hulle wou nie die goue beeld aanbid nie. En natuurlik is toe in die vuur gegooi en die Here het hulle daar ook gered. Vriende, wat ons hieruit sien en leer is, en ek hoop jy verstaan, is dat ek en jy ook in daardie vuur gaan wees. Ons gaan in daardie vuur wees. Ons gaan mense sien waarmee ons werk en in die wêreld wat beloon word vir verkeerde goeders, maar gestraf word vir goeie goed. Presies soos wat met Daniël gebeur het. Partykeer, vriende, gaan God jou dalk nie uit jou situasie uithaal nie. Ek wil dit weer sê. Partykeer gaan God jou nie uit jou leeukuil uithaal nie. Maar wat jy moet weet is, hy doen nie dit om jou te straf nie.
Die God wat my en jou lief het, doen nie dit nie. Hy doen dit nie om jou te straf nie. Wat hy wel gaan doen is, is hy gaan jou in daardie situasie laat groei. Hy gaan jou daar laat groei, vriende, of as jy besig is om daardie proses deur te gaan, kan hy ook wel vir jou gebruik. Hy kan jou gebruik om mense wat afvallig geraak het vir die woord, afvallig geraak het vir hom, terug te trek na die kruis toe. Wanneer ek en jy op God en nie ons eie insig te staat maak, die vriende, dis dan wanneer God ons kan gebruik. En dit was die geval met Daniël, vriende. God was nie klaar met hom nie. Ons het gelees dat hy reeds onfeilbaar was, maar hy het verdere planne met hom gehad. En deur om Daniël in die leeukuil te gooi, wie het aan die einde van hierdie storie al die glorie gekry? Daniël? Nee. God het al die glorie gekry. Ons het in vers 27 en 28 gelees, God het al die glorie gekry. En vriende, wanneer die beproewings van jou lewe jou tref, of wanneer beproewings in die algemeen ons tref, en ons bly getroud, ten spyte van daardie beproewings, vriende, word God vereer in elke omstandigheid. So nommer 1 was 'n konstante geloof, vriende, gaan getoets word. Nou vervolging is 'n baie moeilike woord. Vervolging lyk baie keer vandag vir ons anders as wat het gelyk het vir ons broers en susters in die Bybelse tyd. En ek is sensitief vir daardie woord, maar dalk het julle al gehoor van hierdie storie. Die 40 martelare van Sebast. Enig iemand al gehoor daarvan? Kan nie sien nie, nou. Niemand nie? Wel, dan wil ek het graag met julle deel, vriende. Jy sien, dit was ongeveer 320 jaar na Christus, toe die keizer van die oostelike Romeinse Ryk, Lucianus, het 'n dekreet uitgebring dat al die gelowiges hulle geloof moes afsweer. En toe daardie dekreet by die Romeinse legioen of by die leer uitkom, toe was daar hierdie legioen, die donderende legioen, the thundering legion. En hulle was 'n baie, baie bekende legioen. Hierdie manne kon beklei. En 40 van daardie ouens het besluit, ons gaan nie ons geloof afsweer nie. Die goewerneur natuurlik op hierdie oomblik was verskriklik kwaad, en wat hy gedoen het was, hy het hulle na hierdie dorpie, Sebas, toe geneem. En daar is hulle verhoor, en met skandes getreiter, en hulle is met skandes gedreig, as hulle nie hulle geloof wil afsweer nie. Maar hulle is ook natuurlik beloof, hulle sal bevorderingsposte ontvang, as hulle hulle geloof afsweer. En soos jy van hierdie martelaar woordjie kan sien, het hulle geweier. En wat die keizer toe gedoen het, was hy het gesê, reg, ek gaan julle geloof getoets, ek gaan julle geloof toets. En hy sê, al 40 van daardie martelare gaan kaal uitgetrek word, hulle gaan op 'n gevriesde meer sit, waar hulle al die elements, wat ek probeer na daardie woord dink, elements of nature, wat is dit? Die elemente, baie dankie, die elemente van die natuur sou moes beleef. Maar dis nou oké, okay. Hulle het nog steeds die keuse om van die meer af te kom, want hoekom? Die goewerneur het baddens langs die meer gesit, met warm vuur onder, so hulle kon enige tyd die meer verlaat. En na die eerste aand, vriende, daai manne het eers gewaar nie, toe hulle het sommer daar aankom, hulle het nie gewag dat die soldate hulle klere uittrek, hulle het sommer self gedoen en self uitgestap op die meer. Want hulle sou en wou nie hulle geloof afsweer nie. Na die eerste aand het een van daardie manne besluit, ek het genoeg gehad, ek kry koud. Dis hoekom die winter ook nie vir my is nie. Hy kry koud en hy besluit, hy gaan sy geloof afsweer. En hy stap uit op die meer en hy klim in daai warm bad en ongelukkig natuurlik is hy oorlede. Want sy gestel kon nie vat van die koue waar hy was tot in die warm bad waar hy was nie. En sy hart het gaan staan. Maar hier is ongelooflike deel, vriende, en daardie oomblik was daar 'n Romeinse soldaat wat daar gestaan het by daardie bad. En toe hy sien die geloof van die 39 wat oorgebly het op die meer, het hy net daar sy wapenrusting neergelê, die Here Jesus aangeneem, en hy saam op die meer uit. En daar is die 40 martelare weer volledig. En wat gebeur het toe, vriende, is na 3 dae, is meeste van daardie martelare oorlede. En die wat nog geleef het, het die keiser hulle bene en al hulle ledemate gebreek. En hulle het al 40 van hulle verbrand.
En wat ek graag vir jou vandag wil laat weet en wat wil besef uit hierdie storie uit, vriende, is dat 'n konstante geloof in die Here Jesus en in God sal getuig. Dit sal getuig. Dis nommer 2, jy kan dit neerskryf op jou raamwerk. Vriende, dit sal getuig. Ek weet nie of julle weet wie hierdie is nie. Somebody want to take a guess? Ek het nie daai nog gehoor nie, maar wat was hy? Rugby speler, baie dankie. Jy kan 'n sweetie na die tyd kom haal. Dit was 'n goeie. En vriende, daar is Pieter Steph de Tooy. As julle nie weet wie Pieter Steph de Tooy is, hy is die 60ste Springbok kaptein. En twee saterdae gelede was nie sy eerste toets wat hy as kaptein opgetree het nie. 2018 teen Wallis in Amerika was eintlik die eerste keer wat hy kaptein was. En toe die Springbokke 2 weke gelede gespeel het, toe was daar baie mense wat gesê het, maar hulle verstaan nie. Hoekom kies hulle hom as die kaptein? Hy praat nie baie nie. Hy stil op die veld. Wat jy al ooit van die woorde gehoor, actions speak louder than words. Actions speak louder than words. Vriende, die Springbokke volg daai man. Want hulle weet, hy sal oorlog toe gaan vir elkeen van hulle wat op daardie veld staan. Hy gaan sy tank leegmaak, as ons dit so kan stel, elke week as hy op die rugbyveld is. En vriende, daardie Romeinse soldaat wat daar langs daai meer gestaan het, het sy lewe vir die Here gegee, nie deur die woorde wat daardie martelare gesê het op daardie meer nie, maar deur die aksies van hulle geloof. Baie keer, vriende, is die getuienis van geloof onder beproeving harder en meer prominent as die van woorde. En dis hoekom jy moet weet, mense kyk na ons, vriende. Daniël se aksies in vers 10 en 11, om aan te hou bid, het boekdele oor sy geloof getuig. Sy aksies, vriende, het sy vyande laat weet dat hy nie sy aanbidding gaan verander nie. Al het hulle druk op hom geplaas, hy het konstant gebly in sy geloof. Al het die koning dit ook bevel, dat dit moet anders wees. En vriende, my gebed vanoggend, terwyl ons hierdie boodskap luister, of jy aanlyn is of later kyk, is my gebed is dat die Here Jesus hierdie gemeente sal mense gee, heiliges gee in hierdie gemeente, wat sal opstaan en 'n standpunt vir die Here sal begin inneem. Dat ons ook deur ons geloof ander mense kan aanraak. Mag hy vir elkeen van ons wat hier is die krag en genade gee om getrou en konstant in ons geloof te wees. Al is jy met verskillende situasies in jou lewe besig. Of, althans, dit staar jou dalk in die gesig. Psalm 55 vers 23 sê, laat jou sorge aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg. Hy sal die regverdige nie in die steek laat nie. Vriende, aksies getuig van ons geloof. Maar nie net teenoor ons vyande, soos wat gebeur het daar op die meer nie. Dis ook een van daardie dele waar deur ons getuienis word ons vriende en ons familie en mense om ons ook oortuig. Daniël se geloof, vriende, het 'n impak gehad op die koning. En ons kon sien, as ons daardie versies gelees het, ons kon sien dat die koning baie van hom gehou het. Ons kon dit sien. Selfs hy het geglo dat die Here Daniël uit die leeukuil uit sou red. Dit het 'n impak tot op hom gehad. Want deur geloof getrou en konstant uitgeoefen, vriende, het dit die krag om mense wat om ons beweeg, tot op 'n punt te bring om self 'n besluit oor die Here Jesus te maak. En dis hoekom dit belangrik is. As jy konstante geloof beoefen, as jy op daardie punt is, moedig dit ander gelowiges aan om ook konstant in hulle eie lewens te wees. Nommer 1 was, vriende, dit sal getoets word. 'N konstante geloof sal getoets word. Nommer 2 was, dit sal getuig. En nommer 3 is, 'n konstante geloof is gegrond in gebed. Dis gegrond in gebed. Vriende, Daniël het precies geweet. Hy het geweet wat gaan gebeur as hy gaan bid. Hy het geweet wat die uitvloeisel daarvan gaan wees, maar hy het gekies om die Here te prys en om hom te aanbid en hom te dank. En bo in jou raamwerk was hierdie versie. Bo in jou raamwerk het daar gestaan dat Daniël hom voorgeneem het om hom nie met die koning se kos en wyn te verontreinig nie.
Dan wonder jy, hoekom gaan ek terug? Wel, vriende, wat jy moet weet is dat Daniel nie net moreel wou rein bly nie. Hy wou nie net, onthou hy was 'n Jood toe hy daar aankom, maar hy wou ook seremoniële reinheid handhaaf. Dit was vir hom belangrik. Hy wou in alle omstandighede God behaag. Hy wou hom bly maak in alles wat hy doen, nie net met die morele dele van sy lewe nie. En vriende, Daniel kon getrou en konstant wees in sy geloof, omdat hy konstant was in gebed teenoor God. Kommunikasie, vriende, vir my en vir jou, dis belangrik. Kommunikasie is een van die eerste dinge as jy vra, ons het daai op die kamp ook verlede jaar met Dominic Christ daai dingetjie ingevul. En kommunikasie was een wat weer eens heel bo was as dit kom by waarmee mense sukkel in verhoudings. So vriende, kommunikasie binne in enige verhouding is belangrik. En kommunikasie, vriende, wat ons dan moet weet is, kommunikasie is dan vir die Here belangrik. En wat gebed doen is, gebed bring vir my en vir jou in die teenwoordigheid van God. En dis is dit vir hom belangrik en van kardinale belang. Ek sê nie so nie, vriende. Dis nie ek wat dit sê nie. Die woord van God sê vir ons in die Nuwe Testament ook in 1 Tessalonisense 5, 17 tot 18. Bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar. Want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Paulus, of hulle praat nie net een keer daaroor, Kolossense 4 vers 2 staan weer. Volhard in gebed. Wees daarby waaksaam en dankbaar. Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan. Ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Vriende, mag ons in ons gemeente ook gegrond wees in gebed. Mag ons die Here Jesus aanroep in Jeremia 29 vers 12 tot 13, almal ken nommer 11, en 12 tot 13 sê, dan sal julle my aanroep, tot my kom bid, en ek sal julle gebede verhoor. En dan verklaar hy dit verder en hy sê, hoe lyk dit? Johan het al 'n klomp boodskappe gegee oor gebed, en ek sal vir jou aanraai om te gaan kyk as jy wil verstaan wat dit is, want hier verduidelik hulle vir ons, julle sal vra na my wil, God se wil, en julle sal dan my wil ken, as julle met julle hele hart daarna vra. Vriende, God het Daniel gered, uit die leeukuil uit, omdat hy God se wil nagejaag het, en nie sy eie nie. En mag dit vir my en vir jou ook aanmoedig om dieselfde te doen. Konstante geloof, vriende, sal getoets word. Dit sal getuig. Dis gegrond in gebed. En die laaste punt, vriende, is dit sal triomfeer. Dit sal triomfeer. Julle Daniel se konstante geloof het vir hom oorwinning gegee. Ons weet dit. Soveel so, dat hulle hom uit die leeukuil uitgebring het, was daar geen letsels aan hom nie. En dan, terwyl ons vanoggend hier is, is ek ook baie bewus, dat baie van julle wat hier sit, baie van julle het heel moontlik deur baie moeilike tye gegaan. Het is baie moontlik dat van julle nou nog baie seer gemaak word, en dat julle nog steeds met daardie letsel sit. En ek gaan nie hier staan en vir jou sê dat daardie letsels net oornag gaan verdwyn nie. Maar wat ek wel vir jou kan sê is dat jou identiteit, vriende, lê nie binne in daardie letsels nie. Jou identiteit lê nie in daardie letsels nie. Onthou jou gedagtes en hoe jy dit bepaal gaan begin lyk hoe jou lewe uitloop. En dis hoekom ek jou wil bemoedig. Ek wil jou vandag bemoedig. Net soos wat Daniel, dat jy oor elke situasie ook kan triomfeer. Jy kan. Of het nou sonde, hartseer is, bekommernisse, waar ook al jy heidiglik in jou leeukuil sukkel, is jy kan daaroor triomfeer. Want God se woord sê vir ons in 1 Johannes 5 vers 4, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Elkeen van ons kan. Dis hoekom ons hom nodig het. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur wat? Dit is deur ons geloof. En hiermee wil ek afsluit, vriende, die orkes kan so lank begin opkom. Julle konstante geloof in God is belangrik vir elkeen van ons. En Daniel se geloof in God het vir hom in staat gestel om oorwinning te behaal.
Dit het vir hom staat gestel om oorwinning te behaal, oor sy teenstanders, koning Darius, oor die leeukuil, die moeilike omstandighede, teen duisternis, teen elkeen van daardie goed. Maar sy konstante geloof het hom deur al sy beproewings gedra. Vriende, wat ek en jy vanoggend kan leer by Daniël, is wat elke liewe kind van God moet weet. God sal jou of uit jou beproeving uithaal, of wat God gaan doen is, hy sal jou genade gee in jou beproeving. God sal jou of uit jou beproeving haal, of hy sal jou genade in jou beproeving gee. So dis die vraag wat ek wil hê en wil weet van jou vanoggend. Waar staan jy? Waar staan jy? Dink terug in daardie oudit wat ons in die begin gedoen het. Is jy op die huidige oomblik meer na jou links of meer na die regterkant toe? En wees eerlik met jouself as jy daardie vraag beantwoord, vriende, maar ek het vir jou ook in die begin van vandag se boodskap gesê, ek het vir jou goeie nuus. Ek het vir jou goeie nuus. En daardie goeie nuus, vriende, die woord van God sal jou help om oorwinning te behaal oor elke situasie in jou lewe. Amen. Vriende, ek weet dit. Ek weet dit, want die woord van God in Daniël 6 vers 27 tot 28 sê die volgende. Dit sê, die God wat ek en jy dien, is die lewende God. Hy bestaan vir ewig. Sy koninkryk sal nie vernietig word nie. Sy heerskappy sal nooit eindig nie. Vers 28, hy red en bevry. Hy doen tekens en wonders in die hemel en op die aarde. Vriende, God het vir Daniël uit die klauwe van die leeu gehaal. En jy moet weet, hy kom doen dieselfde vir my en vir jou, as ons ons lewens in hom sal oorgee. Mag jy baie geseend wees. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons wil vir u dankie sê. Here, ons wil vir u dankie sê dat Here getrou is. Dankie julle. Here, ons wil vir u dankie sê dat u getrou is aan Daniël en dat u vir hom gehelp het, Vader, om deur oorwinning te behaal. En Here, waar mense vanoggend dalk hier sit op hierdie huidige oomblik of aanlyn aangeingeskakel is, of hoe later na hierdie boodskap kyk, Here. Here, bid ek u dat u deur die Heilige Gees ons harte sal roer, dat ons ook 'n konstante geloof sal hê. Here, dat in die moeilike tye, in die tye waar ons dalk vrees het of angs beleef en paniek bevange raak, Here, dat die Gees ons daar die moontlikheid sal kan gee om te kan onderskei tussen dit wat in ons gedagtes is en tussen dit wat die waarheid is. Here, daar sit dalk mense hierdie vandag hierso wat seer het. En wat ons uit Daniël kan leer, Here, is 'n konstante geloof. Here sal getoets word. Maar ons weet ook, Here, dat 'n konstante geloof sal getuig en Here, U sal hulle gebruik om waar ook hulle gaan te kan getuig van die grootheid en die goedheid as U vir hulle genade sal gee in daardie oomblik. En ek bid daarvoor, Here. Ek bid dat U elkeen van ons wat hier is of na hierdie boodskap luister, sal gebruik as instrumente in die hand om 'n verskil in die wêreld te maak. Here, deur ons konstante geloof, mense deur ons aksies aan te raak en nie net met ons woorde nie. Here, dankie. Dankie vir die groot liefde. Dankie vir die groot genade en dat ons kan weet, Here, U triomfeer oor elke situasie, oor elke beproewing of oor elke leeukuil as ons ons lewens net vir U sal kom neerlê. Ek bid dit in Jesus naam. Dank. Amen.